Baie welkom by vandag se luistermeditasie. Dit is Woensdag 4 Junie 2025. Die teksgedeelte waarby ons gaan stilstaan is Psalm 104, vers 24 tot 35 uit die 2020 vertaling. Neem 'n oomblik om jouself voor te berei vir vandag se ontmoeting met God. Jy sou 'n kers kon aansteek wat dien as 'n simbool van Christus se lig, wat jou in hierdie oomblik lei tot dieper insig, vrede en vreugde. Ek nooi jou om gemaklik te sit, jou asem te vind en jou hart oop te maak vir God se teenwoordigheid. Laat die geraas van die wêreld stil word en kom tot rus in sy genade wat vir jou genoeg is. O Gees van die groote God, wie se asem aan alles op aarde lewe gee, en wie se stem in die sagte bries fluister. Ons het u krag en wysheid nodig. O God, leer ons om die skoonheid van die skepping raak te sien. Gee ons oë wat nooit moeg raak vir die kleure van die sakkende son of die skitterende reënboog nie. Gee ons ore wat die brul van 'n leeu en die sagte sleepgang van 'n wurmpie met eweveel respek aanhoor. Gee ons wysheid om te verstaan wat u ons wil leer. Maak ons oplettend vir die boodskap van die liefde, wat in elke blaar en blom geskryf staan. Stel ons in staat om elke dag so te lewe, dat ons in die oggend en in die aand voor u kan buig, met skoon hande en eerlike oë. Amen. Ek lees Psalm 104 van vers 24 tot 35 uit die 2020 vertaling. Hoe talryk is die werke, Here, alles is met wysheid deur u gemaak. Die aarde is vol van wat aan u behoort. Daar is die see, groot en na alle kante uitgestrek. Daar wemel dit van ontelbare diere, klein en groot. Daar vaar die bote en die leviathan wat u gemaak het om daarin te speel. Hulle almal sien op na u, om vir hulle kos te gee op tyd. Gee u vir hulle, raap hulle dit op. Maak u hand oop, word hulle versadig met wat goed is. Verberg u gesig, is hulle angsbevange. Neem u hulle asem weg. Vergaan hulle en keer terug na die stof wat hulle was. Stuur u asem, word hulle geskape. U gee die oppervlak van die grond 'n nuwe voorkoms. Mag die majesteit van die Here vir ewig duur. Mag die Here hom verheug in sy werke. Hy wat na die aarde kyk en dit bewe, wat aan die berge raak en hulle rook. Ek wil vir die Here sing, solank ek leef. Ek wil my God besing, solank ek bestaan. Mag my bepeinsing vir hom aangenaam wees. Ek sal my verheug in die Here. Mag sondaars van die aarde af verdwyn, en goddeloses nie meer bestaan nie. Loof die Here, o my siel. Halleluja. Oor die leviathan vra God vir Job die volgende vraag in hoofstuk 40. Kan jy 'n leviathan aan 'n hoek intrek, met 'n tou sy tong onder bedwang bring? Kan jy 'n biesie deur sy neus sit, met 'n doring sy wang deurboor? Sal hy baie smeekbedes tot jou rig of saggies met jou praat?
Sal hy 'n ooreenkoms met jou sluit, dat jy hom as lewenslange slaaf neem? Kan jy met hom speel, soos met 'n voël, hom vasbind vir jou dogters? Psalm 104 ekho iets van hierdie vraag. Die psalmis verwonder hom oor die natuurlike wêreld, berge, riviere, diere, alles in stand gehou deur God se wysheid en sorg. Vers 26 noem van skepe wat die see bevaar, en stel dan die Leviathan voor, 'n massiewe see-skepsel, wat God gevorm het om mee te speel in die oseane. Die Hebreëse woord hier word dikwels vertaal met speel of paljaar. Dit het 'n gevoel van vrolikheid, genot of selfs vermaak. Sommige interpretasies vertaal dit as God wat die Leviathan geskep het om mee te speel. Wat 'n verhouding van genot tussen Skepper en hierdie misterieuse, antieke, vreesaanjaende wese impliseer. Dit skilder 'n treffende prentjie. Die magtige, chaotiese Leviathan van mytes, dikwels 'n simbool van gevaar of chaos in die antieke nabye Oosterse kulture, is hier getem, doelgerig en selfs speels onder God se soewereine hand. Dit is asof God hierdie enorme wese nie net geskep het om te bestaan nie, maar om te jubel in die uitgestrekte see, miskien selfs as 'n soort metgesel, wat geniet in sy krag en beweging. Geleerdes debatteer oor die presiese bedoeling. Sommige sien dit as die Leviathan wat in die water speel, ander as God wat speels met hom omgaan. Maar in elk geval onderstreep dit God se meesterskap en vreugde in die skepping. Dieselfde God wat grense vir die see stel en die skepsels voed, vind of bring speelsheid in hierdie gedigtige gedierte. Hierdie sagter, byna lawwe uitbeelding kontrasteer met die Leviathan se vreesaanjaende rol elders en beklemtoon God se veelsidige verhouding met die skepping. Hy beveel, onderhou en vind selfs behaag daarin. Dit is 'n poëtiese herinnering dat die natuurlike wêreld, selfs die mees afskrikwekkende dele daarvan, bestaan onder God se goddelike doel en plesier. Ook ons, veral ons. Psalm 147. Die Here vind vreugde in hulle wat vir hom ontzag het, wat hulle hoop vestig op sy troue liefde. Psalm 16. Here, my erfdeel, my beker, U bepaal my lot. Die meetsnoer het vir my in lieflike plekke geval. Ja, my erfenis is vir my mooi. U wys my die pad van die lewe, oorvloedige vreugde in U teenwoordigheid, lieflikhede in U regterhand vir altyd. Ek en jy is geskep na sy beeld, vir sy genot. En hy is die bron van al ons vreugde. As 'n seëngebed vir die dag wat voorlê, gee ek Sefanja 3 vers 17. Die Here jou God is in jou midde, 'n held wat verlos. Hy verheug hom met blydskap oor jou. Hy maak jou stil met sy liefde. Hy sal oor jou juig met jubelkrete. Amen.